Dinge met my tema wat ek met julle wil deel is die vraag wat ek vra stagneer ons steeds. En daar's 'n teks in Efesiërs wat ek graag vir julle lees, ons hoofteks. Efesiërs is 'n baie boek wat Paulus skryf, baie slim boek. Kom ek lees dit vanaf vers 11. Hy sê, en dit is die gawes wat hy gegee het. Apostels en profete, evangeliste en herders en leraars. Sy doel daarmee was om die gelowiges toe te rus vir die diens en vir die opbou van die liggaam van Christus. Die vorige gedeelte van Efesiërs 11 gaan oor die liggaamsmodel, die liggaam van Christus. Dan sê hy, en hy gee die gawes. En die gawes wat ek julle gee is om die liggaam toe te rus. Mense, dit gaan oor die gesondheid van die kerk en alles. En verder is dit vers 13. So sal ons uiteindelik almal kom tot werklike eenheid in ons geloof en in ons kennis van die Seun van God. Dan sal ons die kerk dis 'n volgroeide mens wees, so volmaak en volwasse soos Christus. Hierdie droom van God, van Paulus, is as hy die gemeente sien, dan sien hy 'n gemeente so volwasse soos Christus. Die liggaam van Christus, ons, die kerk, word soos Christus, so volwasse. So, dit is God se droom dat elkeen van ons sal volwassenheid, geestelike volwassenheid bereik. En die begeerte van God is presies dit, dan sal ons sy kerk wees soos volmaak en volwassen soos Christus. Dit is die droom. Dit is die droom. God se droom is vir almal is volwassen Christene. Maar julle weet almal, die werklikheid is nie so eenvoudig nie. Nou ek het jou die keer analise gaan doen, nou nie van julle nie, maar van ander kerke. En sien ek die mense, die gelowiges, is in verskillende fases van hulle ontwikkeling, hulle geloofsontwikkeling. So ek gaan nou kom net na vore gebruik om julle te sê waar party mense is. Jy gaan nou maar hoor waar jy beskond van dit in nabij. In die eerste plek kry ons pasgebore babies, Christene wat pasgebore Christene is. Hulle is pasgebore babies. Hulle is verskriklik afhanklik van moedersmelk. Met ander woorde, hulle is so gereg aan die kerk en aan die Bybel. Hulle kan nie sonder lewe nie. Jy moet heeltyd jou Bybel, hulle is pasgebore babies. Jy kan ook nie heel sulke vleisie, jy moet 'n kleurtjie voel. Jy moet baie sagtjies die keer met hulle praat. Jy moet hulle mooi stemmetjies vertel. Hulle is byvoorbeeld ouens wat net een vertaling van die Bybel gebruik. Hulle glo. Daar's net een vertaling van die Bybel. Dit om 'n idee te gee, daar is soos 7100 tale in die wêreld. 7100 tale in die wêreld. Waarvan die Bybel reeds in 724 tale vertaal is, né? Dan sal daardie Christene ook voor net een vertaling is dit maar. En dis die regte een. Dis dan maar daai vertaling. Net in Suid-Afrika het ons 10, nie minder as 10 behoorlike Afrikaanse vertalings. Goeie Afrikaanse vertalings. Dus jy uitgeleer is dat een vertaling bied, is jy baie arm van die geest. Hierdie Babel Christene is verskriklik sensitief vir ons geloof. Jy kan maar gaan dink as die Babel as die boekie nat is. Skreef. As die daar, as die Babel keer wind het. Skreef. So hierdie Babel Christene is baie sensitief vir ons geloof. Enigste ongeloof is aan skreef. Hulle maak ook eintlik net geluide, jy kan nie verstaan wat hulle sê nie. Hulle maak net allerhande geluide. Hulle is baie oulik, hulle is baie oulik, maar hulle is 'n groot ras.
dis 'n groot las. Hulle moet vreemde aan hierdie dag versorg word. Dis ons pasgebore baba Christus. Dan kry die volgende klomp. Die volgende klomp is kleuters. Kleuterchristene. Hou van die basics, die blokkies in die kerkkruid. Hulle hou van die basics van Christendom. Die basis is goeie. Hulle hou van prentjies en letters. Hier in die kinderbybel, wat prentjies, hulle hou daarvan. En ander, jy moet nie te veel van die gees, jy moet net wel eens prentjies en toekies geef. Bijvoorbeeld, van Simpson weet hulle net, hy was die sterkste in die bybel. En hy het een leeuw doodgemaak. Hulle weet bijvoorbeeld die van Simpson, met twee keer getrouw met die Filistijnse meisie. Hulle weet bijvoorbeeld die Simpson met die swakheid van vrouwen gehad. En hy is net die vrouwen rokjagter gewees. So hulle weet die man van Simpson af, maar hulle weet, hy het die sterk uitgeweer. Van David weet hulle net, David was die man van die singervrouw wat die leeuw doodgemaak het. Hulle weet die David met 8 vrouwen gehad. En daar is die seun wat hom doodmaak. En daar is die seun wat sy dogter verkragt. Hulle weet niks van anders van Dawid af, maar hulle weet nie dat die prentjie in die Bybel het Dawid van God verslaan. Hulle het in ander woorde geen konteks van die Bybel regtig nie. Hulle ken die verhaaltjies van Jona en die vis, maar hulle het geen konteks. Wanneer het gebeur? Wanneer was Abraham gebore gewees? Hy het 2000 jaar voor Christus en hy bestaan en geleef. Daar is een context, daar is een geschiedenis achter Godse voeters. Dan krijg je die volgende groep christenen, hulle is die laarskool christenen. Die laarskool christenen, hulle is ouders, wat verskrikkelijk letterlijk is, wat alles in die Bijbel. As daar bijvoorbeeld staan in Psalm 137 vers 9, dit sal goed wees, as jy die Bijbel kinderkies vat en hulle koppe tegen die klippe stik in slaan, dan is hulle baie letterlijk. Kijk die saam aan die Bijbel. So hulle gaat alles in die Bijbel letterlijk op. Geen woordspeling, geen metafoor en niks, alles is letterlijk. Kijk die saam hier in die Bijbel. Hulle geloof in al hulle onies onvoorwaardig. My dominee het gesê, dis so en so, basta en klaar. Hulle het wel Jesus in hulle harte, maar Jesus is nie in hulle koppe, hy is net in hulle harte. Hulle is baie beïnvloedbaar, Hulle is baie, soos laarskoolkinders nou maar is, dis my skool en jou skool. My gemeente en jou gemeente. En as die ander gemeente verkeerd is, dan moet my gemeente Hulle is baie sensitief oor vir omstandighede. As dit bijvoorbeeld so reën, dan gaan hulle nie skool toe, want dit is reën te erg. So hulle is baie beïnvloedbaar en sensitief. Hulle kan glad nie meer goed hanteer. En hulle enige iets sê oor Christendom, dan wikkel hulle die woord en hulle is weg. Dan kry natuurlik die hoërskool Christene. Die hoërskool Christene, hulle is dan al lekker baie groot, hulle kan al vakkeuses maak, hulle kan al kies waar hulle in die kerk gaan. Hulle doen nog gewoonlik lekker tyd hopping, die sluit nie in die uitsaardigste land, met daai preek gekort en allerhande skrifters. Hulle is baie vol kritiek van al die onies, hulle kritiseer die onies, hulle is rook op die onies staan. Hulle weet op gewoonlik meer as die onies, die onies weet niks. Hulle wippele al eeuwig, heel dag gewipper hy vir alles. En hoe my net enige iets verkeerd gesê, dan is dan groot moeilijkheid. Maar soos ek sê, hierdie type Christen is in ander kerke, dit is nie in ons kerke, dit is in ander kerke. Hierdie hoërskool Christen is bang maklik klasse, Hulle sal makkelijk besluit, ach, ek gaan vandag een bykie inleid. Ons sal my nie mis nie. Hulle is ook baie bewijse, hulle soek bewijse van alles. Alles wat in die Bybel gebeur het, die kan bewijs, dan is dit die waarheid. As jy nie kan bewijs, dan is dit die waarheid. Hulle is baie bewijse raak.
Dan natuurlijk krijg je die volgende groep, die studentenchristene, mensen wat studeren, wat hulle nou al so'n bietjie ingestudeer. Hulle studentenchristene, hulle is baie vreemde goed, is hulle is baie ernstig voor hulle studies, hulle wil het graag hê. Maar, hulle sal wel echt verslaap wees, en hulle kan hulle laat slaap, hulle klasse begin in sy tien, hulle is nou so, hulle is so'n bietjie leierig, hulle is so veel as ek sê, hulle is so definitief die graag, hulle wil die lidmaatskap van die kerk, hulle wil deel wees van die kerk, hulle wil definitief so klein die credentials, maar hulle wil nie te veel moeite doen daarvoor. Hulle doen het ook van net, net alles wat hulle minimum doen. Hulle is bereid om selfs hulle tiendes te gee en die geld te betaal. Bereid om hulle deel te doen, as hulle iets van terugkrijg daarvoor. Hulle het een geweldige liturgische verwachting. In andere woorde, hulle soek die formaliteit van die kerk. Hulle wil hê die dinge moet gebeur soos dit moet gebeur. Hulle wil die formuliere word, hulle wil die tiende boeis word, hulle wil al die dinge wat in die liturgie van die eredienst en opgesluit is vir hulle woord. So as jy dat dit terug in die Jesus' tyd, en sê die apostels en die disciples, daar was die liturgie in die Jesus' preek en gepraat het nie. Hy het sommer net gesit en sê, kom ek vertel jy die story, kom ek vertel jy die story. Maar hierdie ouwens, die studente christene, soek die formaliteite. En in enige van die dag, is hulle ook al minderloos sonder hulle docente. As die docente nie opdaag het, dan weet hy niks wat in hy vak aankom. Hy weet nie waarom moet hy vak nie, hy kan nie leer en hy kan niks doen. So dit is ook maar minderloos sonder die docente. Dan natuurlijk, kan jy die volgende groep weer in mis. Dis mense wat al werkend is. Ek noem hulle die werkende functioneelers. Hulle is ouwens wat begin om een bijdrage te lewer in die kerk. Hulle raak bietjie betrokke. Dit is die waar van ek help. Wat kan ek doen? So hulle begin al bietjie betrokke raak en is sigtbaar in die kerk. Dan is daar Hulle is effectieve rolspelers. Hulle is lekker lidmaat om te heen, want die kan op hulle nie op nie druk. Hulle is daar om jou te help. Hulle help jou baie. Hulle soek natuurlijk om die vergoeding, die moet die erkenning gee, moet die erkenning gee, so dat jy die goed doen sonder vergoeding nie. Hulle die moet, as jy op die erkenning gee, of as jy opbou, nie te gee dan, taal die werk op maar seker, so bietjie. Hulle, hierdie ouwens is ouwens wat sal skryf vir die waarde. As hy by ander gemeente beter vergoeding kry, beter erkenning kry, beter deelname ervaar, dan sal hy so toe gaan, as hy skryf vir erkenning. Hulle glo in die beginsel, wat jy saai, sal jy maai. En dan die volgende groep, is wat ek noem hulle die lewende raad. Die lewende raad. Jy kry een groep christene, hulle is die lewende raad. Hulle is een bietjie van alles wat die voorgenoemde groep is. Hulle, jy sikkel om, hulle sien al die groep hulle. Want hulle is baie prominent, maar hulle is voorop. Hulle praat Christianies. En sal het hulle sê, dit is hulle klik. Ek ken het makkelijk. Hulle is so'n bietjie super geestelik. Alles wat gebeur, is geestelik. Het vind geestelik. Met ander woorde, as jy uitgaan in die val door die klip, dan moet jy een van die geestelike belevenis daar sien. As jy een teken sien, dan moet jy weet, is een teken. Teken van wat weet ons nog, maar is een teken. So hulle alles is een teken en alles is een geestelike teken en baie geestelik. Hulle is ook baie geblees. Hulle is gepreseer en baie geblees. Hulle word verskrikkelijk baie geblees. En
Hierdie klomp ouens weet absoluut hoe om reg te bid. As jy reg bid, dan gebeur dinge reg. En dan, natuurlik is daar ook 'n groep wat ek noem die volwasse Christene. Die volwasse Christene is mense wat absoluut, hulle het absolute vertroue in God. Dit maak nie saak wat die dominee sê en nie sê. Hulle vertroue is in die dominee se God. Dit maak nie saak of die kerk so of so is nie. Hulle vertroue is in God. Dit maak nie saak wat gebeur om hom nie. Hulle vertroue bly in God. En dit word nie, hulle word nie maklik rondgestaan nie. Hulle omstandighede bepaal nie hulle geloofssterkte nie. So as hulle arm is, of as hulle siek is, of as hulle onwel is, dan beteken dit nie hulle word dan kwaad van God en hulle bid. Hulle is 'n standvastige geloof in God. En dit hang van nie. En hulle is daar, hulle is betrokke en betroubaar en standvastig. Hulle hierdie ander faktore behoort nie. Hulle kry enige plek boodskap. Of dit nou die fris predikant is of die maklike predikant, of dit nou die slimmene is of die maklike een, die predikant bepaal nie regtig hulle boodskap nie. Hulle kry boodskap. Hulle is 'n predikant. Om dit daar te sê, hulle kry sommer 'n boodskap vir 'n predikant. Hulle kry 'n boodskap uit God wanneer hulle moet kry. Hierdie ouens het nie geestelike vyand nie. Hulle is nie bang vir elke ding wat gebeur. Elke komming wat uitkom, is deur 'n nuwe aanval van die duiwel. Elke ding wat gebeur op hierdie, is deur 'n onderduikse ding van die duiwel in die bou. Hierdie is nie geestelike vyand nie. Hulle weet, Jesus is in die duiwel net verslaan. Verslaan, uit Jesus, kan niks doen in die kruis. Die ouens is lekker standvastig en betroubaar. En dit is die ouens wat Paulus bedoel. As ons allemaal volgroei geraak het, dan die hele kerk, gaan gevolg is met sulke mense. Die hele kerk, dink net, as die hele kerk sulke mense het, en al die gemeentes het sulke mense, dan stry ons nie elke tweede uur met die volgende gemeente oor klein doop en oor groot doop nie. Dan stry ons nie oor die kelkie wat in groot en in klein is nie. Hoe dit almal die voorbetaal is, dan stry ons nie oor die vrou en die ambt nie. Ons stry nie oor die goeders nie. Maar die kerk daar sal nooit so volwasse nie. Want die ding is, ek en jy, ons stagneer iewers op daai vlak waar jy is. Maak nie saak waar jy is, of jy nou pas oor 'n baba is, wat skreef jy elke nat doen, en of jy 'n laerskool van 'n Christen is, of jy 'n studente Christen is, die ding is, die probleem is nie waar jy is nie. Die probleem is dat jy gestagneer het daar. Dis die probleem. As jy gestagneer het daar, jy dink, dis die altaar van geloof wees. Dan maak jy fout. Dis nie die altaar van geloof wees. So die Here wil nie jy gestagneer daar. So die oproep is om uit jou stagnasie uit wakker te skrik en te beweeg. Sê, ek sal met aanhou leef. Ek sal met aanhou leef. Ek kan nie aangaan om te mou met die dominee en die kerk en oor sy prediking en oor wat ook al. Ek sal met aanhou leef. Ek moet oor myself kom. Ek moet oor my voorkeur kom as ek kom by geloof, want die Here is te groot. Die Here is te almagtig om vir my om te sensitief te wees vir voorkeure wat my beïnvloed. Kom oor jouself en kom uit jou stagnasie en beweeg enig tree aan. Dan kan ons kom waar die Here wat geskryf het, Psalm 23. Die Here is my herder, ek kom niks kort nie. Ek het so rukkig gesê, dit gaan nie oor omdat hierdie ou alles het nie.
Gaan nie om wat hy in sien is en hy is in een kar en alles reeds het. Hierdie ou sê nie die Here is verder kom ek stort, omdat hy reeds alles het. Daarby het hy dit geskryf. Dis 10 dine en nadat hy sy koningskap verloor het, het hy dit geskryf. 10 dine en nadat sy kinkom vervolg het, het hy dit geskryf. Dis 10 dine en nadat sy pastoor door een baba dood het, daarom het hy dit geskryf. Hy het al hierdie gedagte geskryf, nadat sy baba dood het, nadat sy kinkom vervolg het, nadat hy sy koningskap verloor het. Hoekom sê hy dit? Want sy vertroue is in God. Dit vertrouwe is in God, hy is een volwassen gelovige. En dan gaan hy verder, vers 4 sê, selfs, al gaan ek deur donker dieptes, ek sal nie bang wees nie, want U is by my. Al gaan hy daar van die donker, daar van die Bybel waarom kom iets uit en kom jy te verifiseer. Daar van die Bybel die wereld oortuig, die Amerikaanse regering is die Illuminati, wat ook al gebeur. Hierdie ek, is die man nie, laat ook aan die regeringskom en gaan. Hy is die man nie. Hy weet, al gaan ek weer donker die skade weer, al gaan ek weer die uitvertaling sê, al gaan ek weer die daal van doodskade weer, ek sal geen onhoud weer. Sal ek nie lekker wees as ek een gemeente hierdie mentaliteit ontwikkel van wat ons gesing het vanoggend? Die Here, al sou die vyand oor die bos, nou het ek nog jou eerste gesing. Kom uit Habakkuk 3, vers 17 en 18. Al sou die vyand oor die bord nie, en dan geen drein aan die wingerd wees nie, al sou die olyfboom misluk, en die lande geen beswerwing nie, al sou daar geen klein veenkamp meer wees nie, en die beestrawe sonder beeste wees, nogtans sal ek in die Here liefhou, sal ek juig in God my lewe. Dit is as jy volwassenheid bereik. En dis wat Christene moet doen. Christene is nie net om gered te wees. Is nie net om hemel toe te gaan. Is nie net om 'n lidmaat van die kerk te wees. God se droom, en Paulus sê dit vir ons, is om volwasse soos Jesus Christus te wees. Ons allemaal saam. Dit is die droom van God. Skit jou stagnasie af, Julia. Skit jou stagnasie af. En dis nie allemaal die selfde nie. Daar is nie een formule hoe jy die volwassenheid bereik. Daar is nie een formule nie. Dan kan ek wel Bybelskool toe kom. Maar dis nie die formule nie. Die formule is as God, as jy vir God sê, Here, maak my volwassen. Dan vat hy jou, dan word die eerste volwas. Amen. En dat is ons. Heere, baie, baie dankie, dat ons nie kan aanbid, en in spite van ons geestelike onvolwassenheid, en ons kinderagtigheid, en ons sonder die klein wees in ons geloof, Here, is ons steeds die kinders. Ons is dankbaar daarvoor. Baie dankie, Here, dat ons kan sê, Here is ons Papa. Maar ek wil bid, Here, dat U van ons elkeen ook op die skouers sal klop en sê, Here, moet jou stagnasie afskud. Ons kerk, die gemeente, die kerk van God, die liggaam van Christus, het nodig dat lidmate gelowig is, dat stagnasies afskud. Dat ons kan groei, en dat ons kan streef na volwassenheid, Here. Waar binne iets ons nie het jylle aankrak, en kwaad maak, en wat ook aan. Baie dankie dat ons hierdie boodskap uit die Vader het moet kreeg. Geef ons die insig om te begin groei in ons geestelike lewe. Ons loof en ons prys daarvoor.